Ons gaan vanoggend na 1 Johannes 5, sy eerste 13 verse luister. Ek wil volgens ons voorhou in die 2020 vertaling. 2020 vertaling lees, as ek gaan lees, sal ook hoor, baie naby aan die 53 vertaling. Ek wil graag ons daarin voorhou. Broers en susters, ek kan gerus ook julle Bybels oophou by hierdie gedeelte. Ek sal redelik terug verwys na hierdie gedeelte. 1 Johannes 5 vanaf vers 1. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is uit God gebore. En elkeen wat die Vader lief het, het ook almal lief wat uit hom gebore is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God lief het, wanneer ons God lief het, sy gebooie nakom. Want dit is die liefde vir God, dat ons sy gebooie onderhou en sy opdragte is nie 'n swaar las nie, want elkeen wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin, ons geloof. Wie anders oorwin die wêreld as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Hy, Jesus Christus, is die een wat deur water en bloed gekom het. Nie net deur die water nie, maar deur die water en die bloed. Die Gees is die een wat getuig, want die Gees is die waarheid. Want daar is drie wat getuig, die Gees en die water en die bloed. En hierdie drie is dit eens. As ons die getuienis van mense aanvaar, die getuienis van God is verseker groter, omdat dit die getuienis van God is, wat hy oor sy Seun gelewer het. Wie in die Seun van God glo, besit die getuienis in homself. Wie God nie glo nie, het hom tot leenaar gemaak, omdat hy nie die getuienis geglo het, wat God oor sy Seun gelewer het. En dit is die getuienis, dat God die ewige lewe vir ons gegee het, en die lewe is in sy Seun. Wie die Seun het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Dit het ek aan julle geskryf, sodat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het. Julle wat in die naam van die Seun van God glo. Ons gaan natuurlik dan ook hierdie laaste vers gebruik, om na hierdie hele gedeelte te kyk. Dit het ek aan julle geskrywe, geskryf, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Julle wat in die naam van die Seun van God glo. As jy op hierdie oomblik tot sterwe sou kom, waar is jy? En hoekom is dit jou antwoord? As jou antwoord op hierdie vraag dalk iets in die lyn is van in die hemel, want ek probeer om goed en reg te lewe, of ek is nie heeltemal seker nie, maar ek hoop in die hemel, of seker in die hemel, want ek het daarom gereeld kerk toe gegaan, dan is hierdie preek spesifiek vir jou. Want ons gaan immers in hierdie gedeelte juist oor dat ons verlossing nie van ons afhang, en dat ons beslis seker kan wees oor waar ons eendag gaan wees en waar ons in werklikheid nou reeds is as ons tot sterwe kom. As jou antwoord dalk iets anders was, hoe sê jou antwoord op hierdie vraag was meer in die lyn van ek is verseker dat ek by die Here gaan wees, want ek is gered alleen op grond van dit wat Jesus Christus gedoen het, en dat God uit genade vir my geloof gegee, dan is hierdie preek ook vir jou, spesifiek ook vir jou, want dit is immers wat ons in die gedeelte ook gaan hoor, en dit is waardeur ons sekerheid van geloof versterk gaan word, en dit is waaraan ons telkens ook herinner gaan word. Dit is eintlik die boodskap van vers 13, wat hard en duidelik in hierdie 13 verse vir ons gegee word en dan eintlik bevestig word in vers 13, wanneer Johannes sê, hierdie dinge skryf ek aan julle, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Julle wat in die naam van die Seun van God glo. Hierdie dinge waarvan hy geskryf het, wys terug na hierdie 12 verse voor vers 13. En dit wat hy so bekend gemaak het, is eenvoudig, God is die een wat ons sy kinders maak.
Hy doen dit deur dat hy geloof aan ons gee. En hierdie geloof rus in dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Baie spesifiek wat Jesus as die Christus vir ons gedoen het. En daarom kan ons seker wees van ons geloof. Kan ons seker wees dat ons die ewige lewe het. Dit was en dit is vandag nog nodig dat die Here deur hierdie woorde sy kerk troos en versterk. Want reeds in hierdie tyd in 1 Johannes, toe 1 Johannes neergepen het, was daar mense gewees wat die kerk binnengekom het en die waarheid in twyfel probeer trek het. Hierdie mense het bekend gestaan as gnostici. En hulle naam kom eenvoudig van die Griekse woord vir kennis. Want hulle het onder meer 'n eensidige fokus laat val op die mens se denke, die rol wat mense kennis moet speel in geloof. Vir hulle was verlossing nie so seer verlossing van die sonde en van die dood nie, maar dit was 'n denke verlossing waarin die mense denke vrygekom het van hierdie wêreld. En dat die denke nie meer bepaal word deur hierdie wêreld nie. Verlossing het nie vir hulle gegaan oor sonde en ewige dood nie. Hulle het geglo dat verlossing onder meer daarin was dat jou gedagtes vrykom. Vry word van hierdie wêreld en dat jou gedagtes en jou denke hierdie wêreld dan ook kan oorwin. Dis wat verlossing was vir hulle om vry te wees van hierdie wêreld. Maar dit is echter nie al. Omdat verlossing nie vir hulle so seer gegaan het oor die sonde en dood nie, het hulle die sterwe en die opstanding van Jesus Christus in twyfel getrek. Want hulle het selfs so ver gegaan om te sê dat Jesus nie die Christus, die Messias kan wees nie, want hulle het verstaan dat die Messias een gaan wees wat nie sal kan sterf nie. Iemand wat vir ewig sal lewe. Een wat vir altyd sal lewe en wat in vrede sal regeer en mense sal lei om vry te kom van hierdie wêreld. En met hierdie verdraaiing van die waarheid, vir wie die Messias is en wat verlossing is en wat ewige lewe is, het hulle van hierdie gelowiges in die vroeë kerk begin verlei. En het hulle al hoe meer veroorsaak dat gelowiges begin twyfel het oor hulle verlossing. Want skielik het hulle verlossing van hulle denke afgehaal. Baie spesifiek van hulle vermoë om hulle denkpatrone te verander. Dit is tragies. En dit is die sekerheid wat hierdie gelowiges gehad. Het hulle verruil vir 'n onsekerheid waarin verlossing eintlik iets minder is as wat God self daarvan gemaak. Daarom moet ons ook vandag nog versigtig wees vir dit wat jy lees, vir boodskappe wat jy memoriseer, vir dinge wat jy aantrek as 'n eie lewensfilosofie, boodskappe wat jy net rondstuur. Verlossing is nie iets wat van jou afhang nie. Verlossing is ook nie om nou reeds jou beste lewe te lewe, soos party sal wil sê, of om die beste weergawe van jouself te wees nie, of om op een of ander manier onafhanklik te wees van mense en instansies rondom jou. As dit so kan verwoord, verlossing is 'n slaafse en vreugdevolle gehoorsaamheid aan jou koning en verlosser, omdat hy reeds vir jou van die sonde en die dood verlos het. Omdat hy klaar vir jou oorwin het. Om dit dan duidelik te maak dat Jesus waarlik die Messias is, word daar vir ons dan in hierdie gedeelte drie getuies gegee. En ons hoor dit in verse 7 en 8. Nou hoor ons wat en wie hierdie drie getuies is. En dat hulle getuies of getuienis ooreenstem, of dit eens is, so daar staan. Die water en die bloed en die gees. Die water verwys hier na die doop van Jesus. Hier, by sy doop,
deur die Heilige Gees was hy gesalf as Messias. Het sy salving as Messias plaasgevind. Die water was 'n teken daarvan. Dit is immers die verskil tussen die doop wat ons as kinders van die Here as babietjies of nuwe bekeerdinge ontvang en die doop van Jesus as die Christus. Die doop wat ons ontvang is 'n teken, is 'n seël dat ons deel is van die volk van die Here. Die doop van Jesus Christus was sy salwing as die Messias, as die groot dienskneg van die Here. Dit word eintlik op 'n baie besondere manier vir ons bevestig wanneer ons Matteus 3 gaan luister oor sy doop en dan hoor ons dat Johannes die Doper eintlik aan die begin geweier het om vir Christus te doop. En hy antwoord die Here hom: "Nogtans moet jy dit nou doen, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God of die geregtigheid van God voldoen." So maak die apostel Johannes dit in 1 Johannes 5 vir ons duidelik, dat Jesus se doop wys na sy salwing, dat hy die Messias is, die dienskneg van God, dat hy waarlik die Christus is. En toch as ons mooi gaan lees in 1 Johannes 5, en lyk dit amper asof die sogenaamde gnostici nie getwyfel het in die doop van Jesus nie, maar veral in sy sterwe. Daarom dat ons in vers 6 hoor dat dit na ons gekom het nie deur die water alleen nie, maar ook deur die bloed. Hierdie bloed verwys spesifiek na die storting van Jesus Christus se bloed aan die kruis. Dit wys daarop dat hierdie dienskneg van die Here juist die Messias is wat die volmaakte offer vir al ons sondes gebring. Dat hy die enigste sondelose is wat ons sondes op hom geneem het, sodat ons met die geregtigheid van God, dit wat vir God reg is, gevul kan word. Saam met dit moet ons in gedagte hou wat ons ook hoor by die instelling van die nagmaal. In Lukas 22, as die Here Jesus die nagmaal instel, dan sê hy: "Hierdie beker is die nuwe verbond beseel deur my bloed, wat vir julle vergiet word." Die bloed van Jesus Christus en sy gevolglike sterwe aan die kruis kan ons nie losmaak daarvan dat hy die Messias is. Onthou, sy sterwe aan die kruis was eintlik die hoogtepunt van sy diensbaarheid en sy vernedering. Dis hoe hy immers die verlossing verwerk het of bewerk het vir ons. En dit is waarvan die Gees getuig, die derde een wat getuig. Die Gees waarvan ons hier hoor, is natuurlik die Heilige Gees. Nou, dit is die Heilige Gees wat in die vorm van 'n duif op Christus neergekom het, toe hy gedoop is. Dit is die Heilige Gees wat deur Jesus Christus self beloof is as ons trooster of ons voorspraak, wat ons in die volle waarheid gaan lei. Dit is die Heilige Gees wat op die apostels uitgestort is in vier tonge op Pinksterdag, en waar die disippels van die Here toe begin het om in elke taal wat daar en nasie wat daar in Jerusalem op daardie stadium was, te vertel van die groot dinge wat Jesus of die Christus gedoen het. Dit is die Heilige Gees wat elke keer weer uitgestort is wanneer die evangelie aan 'n nuwe stam of taal of volk of nasie gebring word, en daar die eerste keer mense uit tot bekering kom uit daardie volke, dan word die Gees op hulle uitgestort. Al lees jy Handelinge, dis besonder hoe dit daar gebeur, ons het daar hoor. Dit is die Heilige Gees wat geloof in ons harte werk. Daardie geloof waarmee ons bely dat Jesus die Christus is. Dit is die Heilige Gees wat aan ons die wedergeboorte gee, nuwe harte gee, sodat ons kan geloof. Die water van Jesus se doop, die bloed van sy sterwe aan die kruis, en die werk van die Heilige Gees. Dit is die drie wat getuig. En hierdie drie se getuienis stem ooreen. En dit is, Jesus is werklik die Messias, die Christus, die een wat moes kom
Hy is die dienskneg van die Here van Jesaja 53 wat verlossing gebring het. Verlossing wat nie daarin lê dat ek vry moet kom van my gedagtes of my denke oor die wêreld nie, dat ek gereeld op 'n verbeeldingsvlug moet gaan of moet mediteer nie. Dat vryheid lê in finansiële onafhanklikheid nie. Maar verlossing wat daarin lê dat ek deel in die oorwinning wat hy reeds behaal het, en dat sy oorwinning op my rekening geskryf word. En hierdie alles is die werk van God. Daarom hoor ons al in die eerste vers van 1 Johannes 5, dat elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is uit God gebore, en dat elkeen wat die Vader lief het, het ook hulle lief wat uit hom gebore is. Dat is baie interessant. Die woord wat hier vir vader gebruik word in die Grieks, is nie die normale Griekse woord vir 'n pa nie. Die woord wat hier gebruik word, beteken baie spesifiek verwekker. Een wat lewend maak, of wat lewe gee. So kan sê, God is die een wat ons opwek om te glo. Hy is die een wat aan ons geloof gee om Jesus Christus te kan omhels. Hy is die wat ons verwek of weergebore laat word deur die werk van die Heilige Gees. Maar wanneer hy dan deur die Heilige Gees so aan ons geloof gee, dan oorwin ons die wêreld. En dit staan hier as 'n vaste waarheid. Jy dan reeds die wêreld oorwin. Jy hoef nie en kan nie iets doen om by te dra tot hierdie oorwinning nie, of om hierdie oorwinning uit te werk nie. Jy het nie die potensiaal in jouself om hierdie oorwinning te behaal nie. Jy moet jou bydra gee om hierdie oorwinning te kan ontvang nie. Die oorwinning is reeds joune, deur die geloof in Jesus Christus. Want hy het reeds die oorwinning behaal. So kan ons dus seker wees, dat ons ook reeds die wêreld oorwin het. Ek en jy, deur die geloof wat God in ons werk, deur die Heilige Gees, het reeds die oorwinning behaal. Ons hoef ons nie los te dink van hierdie wêreld. Ons hoef nie na 'n klooster toe te vlug of ergens in die woestyn te gaan wegkruip. Ons hoef nie sekere eetgewoontes te onderhou of sekere rituele slaafs na te volg voordat ons die oorwinning sal kan kry. Dit is klaar uitgewerk. Dit is klaar vir ons gegee. Dit is klaar behaal. Deur geloof wat God vir ons gee, is reeds myne en joune. En die bewys daarvan is die liefde wat ons vir God het. Dat ons lief is vir God. En dat hierdie liefde vir God duidelik word in ons liefde vir sy kinders. In ander woorde, hierdie wonderlike oorwinning en hierdie vaste sekerheid van verlossing wat die Here vir ons gee, moet resoneer in ons lewe. En as weet julle wat is resonansie? As hier 'n motorfiets verby se ry in 'n sekere frekwensie, dan dreun die ruitte so. Jy het seker al gehoor, of as 'n groot trok verby kom en die ruitte begin so dreun, dan resoneer dit. Die wetenskaplike verduideliking is, as ek reg is, die frekwensie van die trok word opgedeel deur, kom ons sê, die ruitte, dan resoneer hulle. So sê ons dat hierdie liefde wat God vir ons bewys het, en die liefde wat ons vir God het, moet vibreer in ons lewe. Dit moet duidelik word in ons lewe. Lewe moet vibreer met hierdie golwe van liefde en gehoorsaamheid aan die Here. En so sien en beleef ons dan die werklikheid van hierdie verlossing in ons lewe. En daaruit kry ons dan verdere sekerheid van ons verlossing. 'n Lewe van gehoorsaamheid dra nie by tot my verlossing nie. Dit erken eenvoudig dat ek verlos is en uit dankbaarheid lewe. Waarom kan ons sekerheid van geloof hê? Waarom kan ons weet, verseker weet, dat ons die ewige lewe het?
As jy glo in die naam van die Seun van God, het jy die ewige lewe. En die water en die bloed en die gees herinner vir jou en vir my daaraan. Die water van Christus se doop herinner ons telkens ook daaraan dat hy waarlik gesalf is. En elke keer as ons hoor of ons sien van 'n klein kindjie wat gedoop word, dan kan ons verder as dit bloot hierdie wonder van hierdie doop sien en ons kan dink aan Christus se doop. Herinner word daaraan nie net dat ons kinders van God is nie, maar dat ons sy kinders is deur Jesus wat die Christus is, wat gesalf is vir hierdie dienswerk. Ons kan tereg sê, as dit nie was vir dit wat Jesus as die Christus vir ons gedoen het nie, dan sou ons doop in werklikheid 'n leë ritueel geword het. Die bloed van Christus se sterwe herinner ons elke keer daaraan dat sy bloed gevloei het om so vir ons sondes te betaal, om so vir ons die lewe te bring. En elke keer wanneer ons nagmaal vier, ons sien daardie wyn, ons moet eers drink nie, ons sien dit bloed, dan word ons herinner aan die bloed van Jesus Christus wat vir ons gevloei het, soos daar staan, tot 'n volkome versoening van al ons sondes. En die Heilige Gees herinner ons daaraan dat ons beseël is as die eiendom van God. Ons behoort aan hom. Hy het ons sy kinders gemaak alleen uit genade. Die Heilige Gees wat ons elke keer as ons besig is met die Here se woord herinner aan elke belofte wat die Here vir sy kinders maak. Die Heilige Gees wat ons wys hoe en waar ons gawes kan gebruik en hoe en waar ons volgens die woord kan optree en reageer. En daardeur kry ons verder sekerheid dat die ewige lewe reeds ons is. Dat ons die ewigheid en die teenwoordigheid van God gaan leef. Die God wat hierdie wonderlike genade bewys en op hierdie wonderlike werk genade gee. So, waar is jy as jy nou op sterwe kom? Amen.